julle, baie welkom by nog een sessie van ons studie van Openbaring. En vandag kyk ons na Openbaring 7, waar getrouwe Israeliete uit ontzaglike gevare gered word. Hoofstuk 7 is een tussenvoegsel, voordat die volgende seël in hoofstuk 8 gebreek word. Hierdie tussenvoegsel noem ons een parenthese. In hierdie parenthese word daar extra inligting gegee oor twee groepe. Die een groep is die martelare. Ons het na hulle gekyk in die vorige sessie. En die groep waarna ons nou kyk is die Jode. Johannes sien nog steeds tegelijk wat in die hemel en op die aarde gebeur. Maar hy aanskou alles van bo af. So hy sien byvoorbeeld iets wat in die hemel gebeur en dan sien hy direk daarna die effek daarvan op die aarde. Openbaring 7 vers 1. En na hierdie dinge het ek Johannes vier engele op die vier hoeke van die aarde sien staan. En hulle het die vier winde van die aarde vasgehou, sodat geen wind sou waai op die aarde of op die see of teen enige boom nie. En ek het 'n ander engel sien opkom van die opgang van die son met die seël van die lewende God en hy het met 'n groot stem geroep na die vier engele aan wie dit gegee is om die aarde en die see te beskadig en gesê: Moenie die aarde of die see of die bome beskadig voor ons die diensknegte van onze God op hulle voorhoofde verseël het nie. So Johannes sien hier vier engele op die vier hoeke van die aarde, namelijk noord, suid, oos en wes. Hulle is in beheer van die vier winde. Vier is die getal van die planeet aarde en dit dui op die vier elemente, aarde, lug, vuur en water. Alle materie is ook op die vierde dag geskep, die son, die maan en die sterre. Nou die engele hou die winde al vir eeuwe vas, vir 'n bepaalde tyd wanneer hulle beveel sal word om dit los te laat. En die loslaat van hierdie winde op planeet aarde bring God se oordeel in die vorm van geweldige natuurrampe. Baie mense dink dat die eerste helfte van die 7 jaar van verdrukking gaan maanskyn en rose wees, maar die eerste 3,5 jaar gaan ook nie pret wees nie. Antichrist heel kastig almal se wonde, maar daar is konstant oorloë en aaklige probleme. En die Christene sal seker blameer word vir al die omgewingsprobleme, die tsunamies en sovoorts. Ek moet dis baie duidelik uit profesie oor die eindtyd. Wys dit dat Christene die verdruktes is. As jy kyk na die huidige BLM-beweging en ook die BL-beweging, dis twee verskillende bewegings, maar al twee van hulle veroorsaak chaos, en nie een van hulle gaan regtig oor velkleer nie. Die ware storielyn gaan om die rol van die mens te vernietig, om die gesin te vernietig, wat deur God ingestel is met 'n doel. Dit gaan juist daaroor dat Christendom ontwrig word en in sy plek kom Islam. Terug na Openbaring 7. Ons lees van hierdie vier winde van die aarde op verskeie plekke in die Bybel. Jesegiel 37 vers 9, Daniel 11, Matteus praat van die vier winde en Sagaria sê in Sagaria 6 vers 5, dat dit is die vier winde van die hemel wat uitgaan van waar hulle voor die Here van die aarde staan. Het is interessant dat antieke tempels altyd na die ooste gewys het. En ons weet, winde uit die ooste bring gewoonlik verwoesting. Nou daar is ook 'n ander engel van 'n hoër rangorde wat die mense met God se seël op die voorkop moet merk. Hy beveel die vier engele om te wag totdat God se 144.000 diensknegte verseël is met die seël van God. Let wel julle, dis nie 'n seël nie, dis die seël van God. Julle, toe jy weergebore word, het daar iets baie spesiaals met jou gebeur. Jy was ook verseël met die Heilige Gees. Ons sien in vers 14 van Efesiërs 1, die Gees is soos 'n merk wat God julle laat dra, om te wys dat elkeen wat Jesus in is, ook syne is. Die Heilige Gees wat ons verseël, is ons beskerming. Hy rus ons toe, hy rig ons, hy leer ons in alle waarheid, hy lei ons, hy is ons trooster, en julle ons is toegerus met 'n spesifieke doel, om op hierdie aarde die wêreldse temptasies teen te staan en siele te wen. Daar kom 'n tyd wanneer ons hier weggeruk sal wees en nie op die aarde sal wees nie, en dan sal God die 144.000 Joodse diensknegte verseël, en hulle sal dan die evangeliste wees, wat die woord verkondig.
Ek dink hulle gaan soos 144.000 Paulusse wees wat die wêreld omkeer vir die Here. Daar sal dan baie siele tot bekering kom en veral Jode, maar hulle gaan ongelukkig met hulle lewe betaal vir hulle geloof. En die wat gemartel word vir hulle geloof, se siele sal dan aansluit by die martelare wat voor die troon van God lê. In Exodus 12 vers 7 het ons gesien hoe die Israeliete hulle huise met bloed moes verseël, sodat God se oordeel hulle nie tref nie. En hier in Openbaring 7 roep God hierdie getal Jode om 'n spesifieke taak vir hom te doen en hulle word ook bonatuurlik beskerm. En die seël wat hulle dra is die Vader se naam self. Ons lees in Openbaring 14 vers 1 en ek het gesien en kyk die lam staan op die berg Sion en saam met hom 144.000 met sy naam en die naam van sy Vader op hulle voorhoofde geskryf. Iets omtrent die teken wat hulle ontvang, rus hulle toe, om te evangeliseer, en ons sien hulle is rein gehou van die besoedeling van die wêreld. Ons sien ook dat hulle uit al die stamme van die kinders van Israel is, volgens vers 4. Maar as jy verder lees, sien jy dat elke stam nie genoem word nie. Hoekom nie? Watter stamme word nie genoem nie, en waarom nie? En is daar werklik verlore stamme? Ons sal in die volgende sessie hierna kyk.